Goed, ons is bij deel 8. Deel 8. Goed, ik hoop jy is nog bij mij. Baie dankie als je nog tot hierso nog my verdra. Vertel dit is vir tot sien. Nou goed, kom eens kijken in die profetiese boeken wat ons glo, dat ons glo dat die aarde sal vol word van sy heerlijkheid. Kom eens lees Jesaja 11. Jesaja 11 vers 9 en hy sê daar so, hy begin by Jesaja 10 in een profesie en in hierdie profesie in Jesaja 10, want onthou die goed is loop oor van een na ander, en dan sê Psalm 10, Jesaja 10 praat hy van die trots van Israel en hoe hulle arrogant was en hulle die fariseers hoogmoedig was, en dan kom hy in hoofstuk 11 en hy praat van een takkie, namelijk Jesus. Hy word die takkie, baie interessant, sê Hebreeuwse woord is netzer, wat die stamwoord ook vir Nazareth is, wat die stamwoord vir nederig is. Goed, maar hy sê, 'n klein takkie sal opspruit en op hom, namelijk Jesus, sal die gees van die sewe geeste van God, wat die sewe lokke van Simson is, en ook die seven spirit, of die seven fold, eintlik nie, dis die seven fold spirit wat Openbaring van praat. Goed, die gees van, hy noem het hier so, die gees van wysheid, verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis, die vrees, gees van die vrees van die Here en die gees van die Here self. Goed, sal op Jesus rus. Jesaja 11 vers 1 en 2. Nou hierdie Jesaja 11 gaan nou aan. Hy praat van hierdie takkie Jesus wat sal kom. En dan sê hy woorde in vers 11 sê hy en hulle sal geen kwaad, want dit loop nou nie net met die eerste kom, sê dit loop nou ver wat hy praat, maar hy sê en hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my hele heilige berg nie, want die aarde sal vol wees. Wow, hoeveel keer is het nog? Ja, hy sê, want die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Soos die waters die seebodem oordek. Nog een skrif, kan jy op die eie loop lees, is Habakuk, kom eens, hanteer het gauw, Jesaja 60 vers 1 tot 3. Jesaja 60, ons is lief om het te quoteer en sê, arise, shine, for your light is coming. En ek bid het somme oor jy vandag, arise, shine, for your light has come. En wie is die lig? Is Jesus. En dan sê hy hierdie stelling, asof dit so half een teenstelling is. En hy sê in vers 2, hy sê, behold, ek hou daarvan om het in die Engels te quoteer, behold darkness. Behold darkness shall cover the earth. And the thick darkness, the people. Want nou, die duisternis en licht is, as ons nou in die Sahara woestijn, of in die Namib woestijn, waar geen mense is, dan sal ons nie rarig, of, dan sal ons nie rarig vreselik verstaan, wat het is by licht en duisternis nie. Maar kom waar klomp mense is, dan sien ons waar demoniese werkzaamhede, of die werkzaamheid van die Heilige Gees is, want het gaan oor mense, daar waar mense is. Dis ook om hy sê, darkness shall cover the earth, and the deep darkness the people. But over you his glory will arise. En ouwens, in hierdie dag, sien ons die duisternis. Hoe kan ons sê, die heerlijkheid van die Here gaan die aarde oordek? Kyk hoe donker is dit in die wereld. Dis wat die woord sê. Die woord sê, duisternis sal die aarde oordek. Hy sê, maar, oor jou sal die heerlijkheid kom. En die licht sal oor jou opgaan. En dan sê hy, nasies sal trek na jou strande voor uitgang en alles. En dan gaan ons later hierdie ene, gaan ek nou vir, of later vir verduidelik, in Matteus, wat hier Jesus in die gelykenisse gegee. So ons gaan dit nou lekker gesels. Nog een skrif, Habakuk 2 vers 14. Ouwens, wie van jy onthou die ou koorkie? I see all over the world the Spirit is moving. All over the world as the prophet said it would be. All over the world is a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Dit is die profesie van Habakuk. Hy sê soos die waters, en waters in die boer, daar op baie mense, kom ek vlek maar nog een keer. Soos die waters die seebodem oordek, so sal die aarde oordek wees met die heerlijkheid van God.
Goed. Nou, ouwens, een belangrijke ding in hierdie les wat ik wil hê, alsjeblieft, vat nou hierdie ding. Dit is Esegiel 37. En ik ga hierdie ding saam met Efesiërs. Dit is een hele lering wat ik gauw in een baie kort tydjie vir gaan saamvat. Nou, Esegiel 37 leer hy vir ons dat hy moes twee stokke vat. Die Heere sê vir Esegiel, vat twee stokke, een stok vir, en dan sit hy daar op Juda, en die ander ene Efraim. Goed. Nou, ouwens, kom ek net gauw vinnig, maar ek wil net dit in hierdie sessie afhandel. Juda, Israel is in die daterbreek gekom in die koninkryk van Israel. En daar was twee stamme wat saam met Juda gegaan het, namelijk Juda en Benjamin, en 10 stamme wat saam met Israel gegaan het. Nou Israel het een nieuwe naam gekry, of het verskrywing in die era gekry, namelijk Ephraim, wat betekent double fruit, wat interessant, maar ek wil nie te lering te lang maak, maar goed. En toes Juda in Babylon gevangen geneem het, Assyrië, Ephraim was in Assyrië gewees. Goed, en hulle was gecaptive. En toe sê die Heere vir Esegiel, hy moet twee stokke vat, en hy moet hulle in mekaar weef. Hy moet hierdie stok vat, en hy moet hierdie stok vat, en hy hierdie twee stokke moet, skies vir die snaakse skrif, maar dit moet een stok wees, met ander woorde, stok vir Juda, stok vir Ephraim of Israel, en hy moet hulle in mekaar weef, dat hulle weer, hy sê, en hulle sal word, die hierdie twee saam sal die hele huis van Israel wees. Nou dit is belangrijk. Hoekom sê ek dit vir jy ouwens? Asseblief, hierdie is nou, sluit nou af en gekou lekker op hierdie ene. Goed. Elke keer in die Bybel is daar profesie gekom en het daar sekere tye profesie gekom vir Juda in die huid en sekere tye profesie vir Israel. Maar dan het al gekom profesie vir die hele huis van Israel. En die profesie was gewoonlik eindtijd profesie wat gekoppel is aan vandag. Nou kom die Efesiërs, Paulus, onthou ons sê altyd, jy kan nooit die Oude Testament lees as jy dit nie lees dier die bril van die Nieuwe Testament nie. Nou kom Paulus, anders sê Petrus, Paulus in die Nieuwe Testament en hy geef ons die lig van hierdie in die Nieuwe Testament. En hy sê, ons is Ephraim. Assyrië onthou is een symbool van die antichrist in die Oude Testament. Nou, ons is Ephraim. Goed, Paulus sê dit. En ons kan later lekker gesels daar oor. Maar Paulus sê, ons is Israel, Juda is die Jode van vandag. God het een plan. En hy sê, hierdie is die Israel wat ons vandag ken as die Jode. En dan sê hy, ons is die burger, ons was ver gewees. Nog een skrif hier, so wat jy kan byskryf, lees, is Romeine 11. Hy praat van een olijfboom en hy praat van een mak olijfboom en ons wat die wilde olijfboom was, is ingeënt in die mak olijfboom en daarom het ons nou een huis gevorm. Hy sê ons wat ver was van die burgerskap van Israel, ons was nie deel van Israel nie, maar ons het nou ingeweef, ons is nou ingeweef in die burgerskap van Israel. Ons het een, en daarom sê ons God het vandag, daarom sê Paulus in Galasiërs en in Romeine, hy sê daar bestaan nie, ek wil dan amper sê ouwens, in Jesus naam, daar bestaan nie meer vandag een aparte plan met die Jode en een aparte plan met die kerk nie. Ons is een, hy sê, voor God is daar nie meer Jood of Griek, slaaf of vryman nie, ons is een huis, namelijk Israel, ons is deel geword, ons het mede burgers geword van die huisgenote van Israel. En daarom dit wat God sê in hierdie dag, daar bestaan nie een ding dat in die eindtijd God die kerk gaan wegraap en die Jode gaan verdruk en die ander helft, ons is een bruid, ons is een huis, ons is een lichaam,
Jezus. Romeine 11 sê, deur ons prediking gaan die Jode wat Jezus verwerp het, by Jezus weer uitkom. Dit is ook een aparte lering. Maar ouwens, ek, hierdie is super belangrijk en ik wil het vandaag highlight en sê, sien die prentjie en gaan kou op dit. Gaan kou op dit en bel my as jy dit nie verstaan nie, maar lees Efesiërs 2. Verstaan vandaag dat die seer ons leer van die twee stokke, dat ons is vandaag een. Een stok, een huis van Israël. Ek vertrouw het maak vir jy sin. Blessings. Amen.